Goeienaand. Die nag het 'n snaakse manier om 'n mens anders na die werklikheid te laat kyk. In die nag is bangheid en eensaamheid, kleinheid, bekommernis net soveel erger as in die dag. Dit is asof die nag die mens se nietigheid en afhanklikheid op die voorgrond stel. Psalm 8 is waarskynlik in die nag geskrywe. 'N Psalm van Dawid. Here ons Here, hoe wonderbaar is U naam oor die hele aarde. Hoe glansryk alles wat U in die hemelruim geplaas het. Kinders en suigelinge besing die magtige werk wat U tot stand gebring het. So word U teenstanders, die vyande en wraakgieriges tot swye gebring. As ek U hemel aanskou, die werk van U vingers, die maan en die sterre waarin U plek gegee het, wat is die mens dan dat jy aan hom dink, die mensekind dat jy na hom omsien? Jy het hom net 'n bietjie minder as 'n hemelse wese gemaak en hom met eer en met aansien en eer gekroon. Jy laat hom heers oor die werke van die hande. Jy het alles aan hom onderwerp, skape en beeste, alles. Selfs die diere in die veld, die voëls in die lug, die visse in die see wat die oseane deurkruis. Here ons Here, wonderbaar is U naam oor die hele aarde. Dawid, moontlik as herder in die veld, kyk op na die wolkelose hemel en sien die sterre spikkels in die lug en dan wonder hy, wat is die mens dat hy aan hom dink? Die mens, in ruimte, een van meer as 7 miljard mense wat tans op die aarde se oppervlakte woon. In tyd 60, 70, 80, miskien 90 jaar, waarvan Moses in Psalm 90 sing, nie eers 'n breekdeel van 'n sekonde nie. Wat is die mens? Niks nie. Nie eers 'n stippeltjie op die kaart van die heelal nie. 'N stofje op 'n skaal, 'n druppel in 'n emmer. En tog is die mens so klein en nietig, nie vir God onbelangrik nie. Inteendeel, God dink aan die mens. God besoek die mens. Dit is onverstaanbaar. God ken die mens by die naam en God tel die hare van die mens se kop. God ken sy gedagtes nog voordat dit by hom opkom. Tog gee die Skepper aan die mens, wat hy na sy beeld geskep het, die opdrag om te heers oor die werk van sy hande. Tog onderwerp God makdiere, wilde diere, voels en visse aan die mens. Dis iets om jou oor te verwonder. Iets wat jou geweldig nederig maak. Iets om te geniet. Iets wat 'n geweldige verantwoordelikheid op jou lê. Iets waarvoor God alleen geloof moet word. En daarom word Dawid se bepeinsing omarm met die lofprysing. Here, onse Here, hoe wonderbaar is U naam oor die hele aarde. Liewe broer en suster, wanneer jy te veel van jouself dink, gaan lê 'n slag op jou rug in die donker nag. Kyk na die sterre en besef jou nietigheid voor God. Wanneer jy klein en magteloos voel, gaan lê op jou rug in die donker nag. Kyk na die sterre en besef die wonder dat God aan jou dink en in Jesus Christus jou kom besoek het. Wanneer jy betekenisloos voel, gaan lê op jou rug in die donker nag. Kyk na die sterre en besef dat die Here jou roep om oor sy skepping te heers. Wanneer jy opgehou het om God te prys, gaan lê op jou rug in die donker nag. Kyk op na die sterre en sing saam. Here, onse Here, hoe wonderbaar is U naam oor die hele aarde. Goeienag.